Verklaar wat jy glo. 2 Korintiërs 4 vers 13. Ek het geglo, daarom het ek gespreek. Die Here beloof dat geloof nie volkome is totdat jy dit verklaar nie. En geloof word 'n realiteit wanneer jy dit hardop begin sê. Wat jy in jou hart glo, moet uit jou mond kom om vrug te kan dra. So, hierdie teks in 2 Korintiërs openbaar 'n patroon van bonatuurlike lewe. Ek het geglo, daarom het ek gepraat. Geloof neem aksie deur jou stem. Ek verkondig wat die Here beloof het. Ek verklaar wat die Here beloof het. Geloof in jou hart gee geboorte aan verwagting, maar dit is jou woorde wat die geboorte laat plaasvind. As die duiwel jou kan stilhou, dan laat hy jou stil staan. Jy kan glo in genesing, vrede, voorsiening, deurbraak, maar totdat jy dit sê, het jy nie jou geloof ten volle geaktiveer nie. So, geloof moet geaktiveer word en jou stem is die skakelaar. Dink aan jou woorde soos sleutels. Hulle maak geestelike deure oop wat jou stille hoop nooit kan oopkry nie. Jy is nie geroep om 'n stille gelowige te wees nie. Wanneer jy stil bly of jy weerspieël, echo net jou probleme, bemagtig jy eintlik die verkeerde riem om jou lewe te beheer. Radikale verandering begin wanneer jou woorde ophou om met vrees saam te stem en met geloof begin saamstem. Jou stem is nie opsioneel nie, dit is noodsaaklik. Moenie net die Here se belofte glo nie. Verklaar dit asof jou lewe daarvan afhang, want dit doen. Kom ons bid. Vader, ek verander die manier waarop ek oor my stem dink. Ek glo u beloftes en ek sal nie stil bly nie. Ek weier om saam te stem met vrees, twyfel of nederlaag. Ek verklaar u woord met geloof, krag en vrymoedigheid. Ek roep genesing, vrede, voorsiening en deurbraak tot stand. My stem is my wapen en ek sal dit gebruik om die hemel op aarde te laat kom. Ek sal nie net glo nie, ek sal verklaar. Ek verklaar dat elke belofte in u woord in my lewe sal manifesteer soos wat ek dit in geloof spreek in die naam van Jesus.